Goeiemôre en baie welkom by ons oggend oordenking hier saam. Nou ons kyk na 'n paar van Jesus se woorde en Jesus het baie keer stories vertel. Ek en jy onthou 'n storie beter as wat ons feite of iets soos dit sal onthou. In een van Jesus se stories vertel hy van die verskonings wat mense gemaak het. Verskonings om nie voluit hom te volg nie. En dan aan die einde van al hierdie verskonings, dan gebruik Jesus 'n beeld, 'n prentjie van 'n man wat aan 'n ploeg werk, wat besig is om 'n land skoon te maak. Ek gaan dit vir jou saam lees hier in Lukas 9 vers 62. Hy sê, toe sê Jesus, iemand wat die hand aan die ploeg slaan en aanhou omkyk na wat agter is, is nie geskik vir die koninkryk van God nie. Wat Jesus hier praat van is iets van, as jy aanhou omkyk, as jy terug verlang na 'n ou lewe, jy kry baie keer as iemand tot bekering kom, dan vertel hy jou van sy verlede, maar jy kan sien hy verlang na daai verlede. Hy is amper spyt, sy lewe het verander. Jesus sê, as jy die hele tyd terug verlang, as jou lewe nie verander het nie, as alles nog dieselfde lyk, dan sê Jesus, dan is jy nie geskik vir die koninkryk nie. Dan het jou hart nie werklik verander nie. Wil jy nie na jou eie lewe kyk nie? Toe jy tot bekering gekom het, het jou lewe verander? Kan 'n mens 'n verskil sien tussen gister en vandag? Moenie aan die ploeg vat en die hele tyd terugkyk na jou verlede nie. Leef 'n nuwe lewe. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, help ons om elke dag nuut te leef. Nie terug te kyk na die verlede nie, nie na ons ou sonde nie, maar na 'n nuwe toekoms saam met U. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Goed gaan, tot môre toe.